Barmhartigheid, genade en vrede vir jou van God ons Vader en die Here Jesus Christus, ons Here. Welkom by ons Sondag erediens. Ons is gevra en opgeroep as nie net gemeente nie, maar as land en as elke burger van hierdie land om saam te bid vandag. En dis wat ons vandag gaan doen ook in die diens. Ons gaan 'n bietjie gesels oor wat is dit om te bid. Vinnig net kyk daarna wat sê die woord vir ons en dan gaan ons tyd maak spesifiek vandag om te bid, maar so ook elke dag. Daar's 'n paar aankondigings wat ek graag wil meedeel met julle. Asseblief as jy nog nie ingeskakel is op kerk op pad groep nie of die daaglikse broodgedeeltes nie, asseblief skakel hier onder in deur te klik op die link, want daar sal al die inligting vir jou deurgegee word rondom kerk en rondom die geleenthede wat ons het. Rondom die dagstuk gedeeltes wat jy kan saam mee luister. Dit is vir ons 'n baie belangrike kanaal waardeur ons op die stadium goed kommunikeer. President Cyril Ramaphosa het ook gesê dat kerke en geloofsgemeenskappe kan oopmaak, maar ook onder baie streng reëls en regulasies wat daar is. Ons as kerkraad het by mekaar gekom, ons het gepraat daaroor, ons het saam gebid daaroor. En aanvanklik was die ervaring 'n baie emosionele een, dat ons graag by mekaar wil kom. Ons almal was baie positief oor dit. Ons het sê ons gaan eerder die pad baie versigtig aanpak, in plaas daarvan om net emosioneel te reageer daarop. Kom ons gaan kyk na wat moontlik is en wat gedoen kan word. Ons gaan regtig eerder in die tyd probeer om mense meer gemaklik te maak met die manier waarop ons die diens versprei, dalk deur middel van mense data te gee wat nie het nie, ander mense te kommunikeer mee om te wys hoe om dit te doen. Ons het gedink teen nou al sal dit verby wees, maar dit gaan waarskynlik nog baie lank deel wees van ons. As dit nie nog 'n paar maande is nie, as dit 'n jaar wat ons moet aanpas en goed anders te gaan moet doen. So daarom gaan ons hierdie kommunikasie duidelik maak aan julle. Dis vir ons moontlik om al besoeke af te lê en permitte te gee om ook besoeke te doen aan mense. So daarom, as jy regtig nood het, laat weet vir ons en ons neem die maatreëls en die goed wat nodig is om ook na jou toe te kom en ook in hierdie tyd uit te reik. Baie dankie vir almal wat uitreik, vir almal wat wel iets gee, vir die wat ook in nood is. Onthou, die gemeente is net 'n kanaal. Kyk na die mense rondom jou, sorg vir die mense naby aan jou, waar die Here jou ook geplaas het. Maar as jy gemeente as kanaal wil gebruik, asseblief kontak vir my of Madri of enige van die kerkraadslede en sê jy wil graag dit skenk of dit deel met die wat in nood is. Ons het, soos ek gesê, 'n dag van gebed. Hierso is 'n slide wat opkom. As jy vanaand ook wil inskakel, kyk na die inligting wat daar weer gegee word. Ons het ook so in ons eie gemeente 'n persoon wat baie bid, ons almal bid baie, maar 'n persoon wat ek ook na sal kan kyk en sê, maar die persoon is regtig 'n bidder. Die persoon het vir ons 'n lysie geskryf om net vir ons te kom sê wat bid hulle op die stadium ook. Hierdie lysie is ook beskikbaar en jy kan dit aflaai, ek sal dit aan die einde sommer deurlees. As ons vandag gaan saam bid, dan is dit vir my belangrik om deur te gee oor hoe ons bid en wat is gebed juist, waar praat die Bybel oor gebed en is daar 'n spesifieke manier van bid, is daar 'n spesifieke goed waaroor ons moet bid. As ons gaan kyk in die Bybel en weer eens, dis maar hoe ek dit verstaan om die Bybel as 'n geheel te sien en nie afsonderlike gedeeltes apart nie. As ons kyk na die Ou Testament waar Adam en God eintlik saam wandel in die tuin, dan staan daar, hulle het saam gewandel en het gepraat met mekaar, soos vriende, soos jy kommunikeer met iemand wat langs jou is. Later dan sien ons, selfs iemand soos Henog sal daar ook staan, hy het gewandel saam met die Here, hy was een dag daar, en die volgende dag is hy basies net weg. Dan kom ons na die aartsvader Abraham. Abraham het gebid tot God, kan ons dan die eerste keer lees van bid, en hy het gepraat met God, en hy het gesmeek tot God. Dink byvoorbeeld aan die verhaal waar Sodom en Gomorra vernietig moet word, dan is dit asof God saam met hom loop, 'n fisiese persoon is met wie hy praat en smeek en tot bid. Dan Jakob is basies op sy eie gedagtes, is hy besig om weg te vlug van sy broer af, en dan as hy slaap hier aan, dan het hy die droom van God se hemel wat eintlik oral is, en as hy opstaan, as hy so bevrees, hy bou 'n altaar daar, en hy sê, ek nie geweet die Here is hier ook nie. So daar het iets
begin plaasvind om te sê dat die Here net op 'n sekere plek is en nie meer oral saam met die mense wandel nie. En dit raak al hoe meer deur Israel se bestaan raak dit eintlik realiteit vir hulle dat asof hierdie gaap, asof daar 'n gaping is tussen God en die mens en hulle kan nie meer kommunikeer met God nie. Ons sien dan byvoorbeeld dat later Jakob stoei ook met die Here want hy sê seën my, ek gaan nie weg as jy nie my seën nie. So om te stoei ook met die Here is eintlik 'n vorm van gebed. Ons kan sien byvoorbeeld Josef, hoe kommunikeer die Here met Josef en hoe kommunikeer Josef dan met mense deur middel van drome. Is ook maar 'n vorm van om te bid of te kommunikeer met God. Dan kom ons by 'n karakter soos Moses. Die Here sê op 'n stadium vir Aaron en vir Miriam dat met ander mense praat ek asof hulle dienaars is en asof hulle my slawe is, maar met Moses het ek gepraat soos ek praat met 'n vriend. So amper die tent van ontmoeting, die berg waarteen Moses opgaan, die volle teenwoordigheid van die Here, amper asof dit weer 'n terugflits is daarna wandel saam met die Here, loop saam met hom. Moses het self hierdie verhouding met die Here gehad dat hy die Here herinner het op sy beloftes. En dan, ek dink die grootste breek wat eintlik kom rondom die gebed tot God en dat dit 'n stuk ritueel word, is met die tyd as Israel sê ons wil 'n koning hê soos ander volke. Dan sê hulle eintlik ons wil hê ander mense moet met U kommunikeer en dan kommunikeer hulle met ons. Daarom kry ons ook in die Ou Testament die rituele, die hoëpriester wat bid en intree vir baie mense. Nuwe Testament sien ons aan wie die hoëpriester is en wat gebeur het met die allerheiligste dat oopskeer dat daar nou toegang is tot die Vader. Die Jode het dan ook hierdie gebruik vandag nog dat hulle 'n boksie, 'n swart boksie het, 'n tefillin wat eintlik die Torah se gebede en se samevatting daarin is, die belangrikste gebede vir die dag. Hulle het bande om hulle arms om hulle te herinner dat hulle moet bid op spesifieke tye en gebede. As ons gaan kyk in Matteus in die Nuwe Testament en dis graag waar ek wil fokus vandag op Matteus 6, dan sien ons dat die Here Jesus bewus is van die gebruike van Israel, hoe hulle bid en wat gebed is vir hulle, dat 'n stuk ritueel geword het. En dan vra sy disippels, leer U ons bid? En hy leer hulle bietjie op 'n ander manier bid. Kom ons gaan lees hierdie gedeelte. Matteus 6 vanaf vers 5. Verder as julle bid, moet julle nie soos die skynheiliges wees nie. Hulle hou daarvan om in die sinagoges en op die straathoeke te staan en bid, sodat die mense hulle kan sien. Dit verseker ek julle, hulle het hulle beloning klaar weg. Nie as julle bid, gaan na julle kamer toe, maak die deur toe en bid tot julle Vader wat jy nie kan sien nie. Jou Vader wat sien wat verborge is, sal jou beloon. Wanneer julle bid, moet julle nie soos die heidene 'n stortvloed van woorde gebruik nie. Hulle verbeel hulle gebede sal verhoor word omdat hulle baie woorde gebruik. Moet dan nie soos hulle maak nie, want julle Vader weet wat julle nodig het nog voordat julle dit van hom vra. So moet julle bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, dat U koninkryk kom, laat U wil ook op die aarde geskied net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons oortredings soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Binne in hierdie gedeelte kan ons dan sien hoe ons moet bid, dat dit nie meer, dit nie 'n ritueel is wat ons moet opsê nie, want dit is wat hy dan verwys na as die fariseërs bid. Hy sê, hulle hou daarvan om al hierdie rituele en gebruike te doen, hulle hou daarvan om in rympies te bid. Daarom kom sê die Here Jesus eintlik dat die gebed van 'n gelowige is nie klomp magical woorde of 'n sekere ritme of 'n sekere gebruik of 'n sekere rympie of 'n sekere formule nie. Daarom kan ek nie vandag vir jou leer om te bid nie. As ons kyk wat Jesus dan in die gebed sê, die Onse Vader is ook nie die enigste gebed wat ons moet bid nie. Wat hy in die gebed doen en hy vat hulle terug eintlik na hoe Adam, hoe Enoch, hoe Moses, hoe hierdie ouens met God gekommunikeer het. Dit is wat dan Paulus ook bevestig in 1 Tessalonisense 5 vers 17 en in Filippense 4 vers 6. Waar hy sê, bid gedurig, sonder ophou, smeek tot God. Sê vir hom dankie wat elke dag jy het. En kom vra ook vir hom al jou vrae wat jy het. In hierdie gedeelte in Matteus 6 kan ons sien wat die Here duidelik maak, is nie 'n rympie of 'n formule nie.
Maar hy sê wat belangrik is, is as jy praat met jou vader, erken hom as God en Here en in beheer. U is heilig. U is in beheer. U is God. U is in die hemel. Tweedens, moet ons erken en vra dat U wil in my lewe en in die wêreld sal plaasvind. Want hy weet ook, as ons gaan begin vra, dan gaan ons ons eie wil op God wil toepas. Daar word gesê deur 'n bekende teoloog dat God het die wêreld geskep en God het die mens geskep en van daai dag af, vandat ons van die boom van kennis geëet het, probeer ons God in ons beeld skep. Is dit nie waar nie? Ons bid, Here, laat die koninkryk kom, maar as moeilike goed gevra word, dan sê ons eintlik, Here, laat U bevestig my koninkryk hier as waar en reg volgens U standaarde. So die Here sê nee, fokus op God die Vader. Hy is in beheer. Wat moet gebeur en wat sy wil is, moet ons voorsmag. En dan kom sê hy, sê dankie ook vir die Here vir elke dag wat jy het. Dis nie net hier daaglikse brood nie. Interessant hoe ek saam met my kinders hierdie gebed begin bid het in ons huis, toe sê Sanri, sjoe, dis nou hier waar daar gepraat word van elke dag se brood. Ons bid dit mos elke dag, so, papa, ek moet elke dag brood kry, sy is baie lief vir stuisel en baie lief vir brood, en sy het dit so kinderlik eintlik verstaan, maar ons moet elke dag brood kry, nee, dis nie net brood, dit gaan oor alles wat ek elke dag ontvang van die Here, om te leef van, dis die asem wat ek haal, dis die lewe wat ek het, dis die werk, dis alles wat die Here vir my kom gee, is my familie, so ek dank hom vir alles wat hy vir my gee. En dan kom bid ons ook teen die sonde en teen die val daarvan. Teen die sonde en teen om nie te val in versoeking nie. Ons kom bid en vra, Here, beskerm ons van die bose. Moet nie dat ons gelei word weg van U nie, maar dat ons die fokus op U sal hou as koning en as Here en as God. En dan sluit U die gebed eindelijk af en sê, onthou wat jy in die begin gebid het. Alles behoort aan God. Die krag, die koningskap, en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. So daarom wil ek nie vandag vir jou leer om te bid nie, ek wil eindelijk net vir jou kom sê, wat die Bybel vir my duidelik maak is, daar is 'n tyd waar mense aan die begin van die skepping gebid het, soos gepraat het met God, sonder rympies en sonder maniere, sonder formules, en as Jesus sterf in die kruis en die voorhangsel skeer, dan sê hy eindelijk, hierdeur maak ek 'n kanaal oop tussen jou en die Vader, die Here tree in as ons hoë priester en ons kan enigiets bid en vra van die Here. En so mooi in die gedeelte daar staan, wat ons wil hê en wat ons vra van die Here en wat ons bid, weet hy al klaar. Soos Psalm 139 waar David skryf, hy ken my gedagtes, hy ken dit wat ek van hom wil sê voordat ek praat met hom. So die Here weet wat jy wil hê. Op die ou end mag jou gebede, lex orandi, lex vivendi, lex credendi wees. Dit is om net te sê, laat dit wat ek bid, wees soos wat ek leef, en dit wat ek leef, sal wees soos ek glo, en dit wat ek glo, sal wees wat ek bid. Kom ons gaan as kinders van die Here, en kom ons spandeer 'n bietjie tyd saam met papa vandag, en ons gaan praat net met hom. Kom ons bid saam. Dankie dat ons tot dusver gesond en gedra is deur U, Jesus. Here, dankie vir die tegnologie wat beskikbaar is, Here, waardeur ons U woord nog altyd kon uitdra sonder om op te hou. Here, dankie vir die kos en vir finansies wat ons nodig het om te kan koop en dat daar deur ander ook gehelp kan word en dat ons ook ander kan help. Dankie, Here, vir die reën. Dankie vir familie en vriende, broers en susters en almal se gebed en onderskraging, al is dit net deur WhatsApp boodskappe. Dankie dat ons nog in vryheid mag bid en luister na die woordverkondiging, Here. Loof en prys U, o Here. Dankie, Here, vir die regering en vir die gebedsdag wat uitgeroep is, dat ons ook nou kan deel wees daarvan. Ook, Here, wil ons daarom kom bid vir ons land en die natuur, sodat dit kan rus gedurende die grendeltyd. Here, ek noem U ons hersteller, omdat ek nie die vermoë het om uit myself probleme te kan oplos. Here, ek het nie altyd die kennis en die wysheid nie. Here, ek bid vir ons president
Here, ek bid vir ons leiers, vir wysheid en krag vir besluite wat geneem moet word, en ook dat ons vir al die ander parlementslede sal bid, Here, sodat ons in vrede mag woon en werk. Dankie vir al die beloftes wat ons uit die woord van U kan kry en die werking daarvan in ons lewens. Ek is veral dankbaar dat ons met enige iemand kan praat op straat, veral wanneer ons so lank in toue staan en vertel hoe groot en goed God is vir ons. Here, ek bid vir die veiligheid van ons mense teen hierdie virus. Here, dat ons geen vrees hoef te hê daarvoor nie. Ons sny alle vrees af in die naam van Jesus. Here, mense se finansies, waar daar huurders en huiseienaars is, Here, dat ook nie die finansiële pligte kan nakom nie. Here, dat ons ook genadig sal wees as iemand ons finansieel iets moet gee in die tyd. Here, mag ons genade bewys. Here, help ons om eerlik te wees in die tyd met mekaar as kerk en as gelowiges. As daar hulp nodig is, mag ons dit sê. Here, as ons hulp kan gee, mag ons dit doen. Here, maak ons verdraagsaam teenoor mekaar. Here, dat ons liefde kan betoon. Veral in ons gesinne, wat nou so geforseer was om in die huise te wees. Here, sommige gelowiges moet in een vertrekkie by plekke wees. Vir die armes en die behoeftigdes, die oues en die ouers. Here, ons bid sommer ook maar vir geduld. Here, en hoop daarvan. Geduld met ons kinders, met die mense saam met wie ons bly, met ons leiers, met ons vriende, met alles, met die situasie waarin ons is. Here, en dan bid en dank ons U vir geestelike groei in hierdie tyd. Here, aan U behoort die krag, die heerlikheid en die koningskap tot in alle ewigheid. Amen.